Paus Johanna die tweede was 'n verhoogstuk geskryf deur Esther Wielaar hier 1972 rond. Sy is 'n Duits-Argentynse skrywer wat aanvanklik 'n mediese dokter was. Sy het vir jare in 'n hospitaal in Beiere gepraktiseer voordat sy haarself as skrywer gevestig het. In 1971 het sy Die Gemanipuleerde Man gepubliseer, vreeslike opspraakwekkende boek wat die eerste van 'n trilogie was wat die wêreld omtrent op sy kop gekeer het, in die feministiese wêreld moet ek seker byvoeg. En in my Dulcinea is dit hier. Ek verseker jy, dis uiters gemaklik. Indrukwekkend, dis 'n koolstofvesel. Nee, dis nog beter. Dis grafeen. Alles word mos deesdae daarvan gemaak. Ek verstaan so, ja. Dit lyk amper soos 'n troon. Dit was die bedoeling. Ek hoop jy hou van die kleur. Ja, swart is statig. Dit is gepas vir die geleentheid. Ek bly is tevrede. Toe skryf sy 1971 haar eerste drama, De Antriesrede der Amerikaanse Pepstien, die intreerede van die Amerikaanse paus. Of Paustin dan, maar ons het nie die Afrikaanse vorm van paus nie. Nietemin, dit is 'n toekomsdrama. In essensie is dit 'n toekomsdrama waar die wêreld sodanig verval het dat die kerk nie meer 'n rol speel nie, daar is nie meer geloof nie. Soos baie van die flieks ook, futuristiese flieks, kan jy sien hoe die wêreld verword en alles lyk vreeslik vergaan en vervalle en dit is hierdie beeld wat sy wou skep, dat die mens niks meer het om in te glo nie. Dit is so 'n kitsbevredigingswêreld waarin hulle bevind het. Die paus byvoorbeeld, die vertrekpunt van hierdie drama is alles binne die konteks van die Rooms-Katolieke Kerk en al die verwysings is dan Rooms. Die paus wat gewoonlik dan deur 'n kieskollege aangewys is in die Vatikaan, dit het verval. Die Vatikaan is verkoop, al die rykdom is verkoop. Alles in 'n poging om die kerk meer toeganklik te maak vir mense. Ek is Amerikaanse burger, gebore in Los Angeles. Pa onbekend, ma, 'n aspirantster en dwelmslaaf. Sy het kop bo water gehou as geleentheidshoer. Ek het groot geword in 'n karavaanpark langs die Assope buite die stad. Op 14 Mei kennismaking met die katalosisme, julle ken die storie, daar was 'n ongeluk op Malibu strand en 'n priester het sy lewe gewaag om uit die stormagtige see te red. Heilige voorsienigheid, het hulle dit toegenoem. Vandag praat ons van toeval. Die publiek het die paus verkies, soos 'n mens vandag 'n politikus verkies. En dit is waar paus Johanna die tweede dan in die prentjie tree. Ons het hierdie drama nou geplaas in 2033. Aanvanklik is hy geskryf vir 2013, maar ons is nou al reeds daarby verby, so ons moes hom 'n bietjie verder skuif. Maar goed, wat interessant is, is dat paus Johanna die tweede, ons noem maar Dulcinea, sy het self nie meer in God geglo nie. Sy het self nie meer 'n anker in die kerk gehad nie. Dit was maar bloot net 'n magsposisie. En dan gee sy haar intreerede op wat ons nou vandag televisie noem. Ons noem dit sommer beeldstroom vir die toekomsdrama se doeleinde. En wat dan gebeur is dat sy terwyl sy hierdie toespraak lewer en dan begin om die gewaad aan te trek van die pauslike amp, gebeur daar iets met haar. En ons luisteraars gaan waarskynlik vind dat baie van wat gesê word godslasterlik is. Hulle mag dalk vind dat die drama aanstootlik is, maar hulle moet net luister tot aan die einde, want dit is wanneer daar 'n kentering plaasvind in die karakter. En dit is 'n oop einde, maar 'n mens kan vir jouself besluit.